Right, go. Okay, Gareth, daar sê ons van 'n trekking doen van die stom. Sê. Okay. Nommer 20. Kom ons gou kyk in die register. Nommer 20. Kobus Legrandsie. Daar is hy, Kobus Legrandsie. Baie geluk in die stol wat jy gewen het. Ons sal jou binne die volgende uur kontak en dan stuur ons hom vir jou. Baie geluk.